Maar teen geen een van die kinders van Israel sal 'n hond sy tong verroer nie. Van die mense af tot die diere toe, dat julle kan weet dat die Here 'n onderskeid maak tussen die Egiptenaars en die Israeliete. So, in die Ou Testament is dit die een wat die bloed aan die deurkusyn het, en daar in Openbaring is dit die een met die merk van Yahweh Elohim op sy kop, op sy voorkop. So dis die eerste vergelyking wat ek daar gekry het. Goed, en dan net om te recap. Die plaag in die Ou Testament is die Nyl wat sy water in bloed verander het. In Openbaring sien ons die see wat in bloed verander en die riviere wat in bloed verander. En soos wat die lesing vorder, gaan ons sien wat is die betekenis daarvan. En nog 'n ding van die water is in Openbaring het die Efraat opgedroog. So daar was ook weer 'n ding met die water gewees. Dan die tweede een wat in die Ou Testament die paddas was, sien ons weer in Openbaring 16 van die paddas. Ook die luise en die muskiete kom nou nie weer na vore nie. Pes onder die vee sien ons weer in Openbaring 6 word dit herhaal. Die swere weer in Openbaring 16, Openbaring 16 vers 2 en 16 vers 10. En dan sien ons die haal. Die haal kom nogal telke male voor in Openbaring, soos julle dalk gelees het. Donderslae, neerlig en 4 en haalstene. Openbaring 8 en dan weer 16. En dan kyk ons na die sprinkane. Sprinkane wat in die Egipte voorgekom het. En dan sien ons in Openbaring word daar gepraat van die sprinkane wat uit die abyss gaan opkom. En dit gaan die mense torment vir 5 maande, nee. En dan kyk ons na die duisternis. Die duisternis kom weer 'n paar keer, Openbaring 6, Openbaring 8, Openbaring 9 voor. So ons gaan daaroor gaan ek ook gesels. En dan die dood van die eersgeborenes. Dan sien ons daar's telke male dood in die boek Openbaring. Goed, en dan wil ek nou net hê ons met julle boeke oopmaak op Exodus 15 vers 2. Dis bietjie deel van die volgende week se Torah porsie, maar ek wil dit graag doen, want ons het verlede week het ons gekyk na die pla, en toe luister ons na daai eerste stukkie in Exodus 15 wat sê, wie is soos U, o God, nee, Micha Mocha, who is like you, o Lord. En dan kom daar nog 2 liede in daai selfde stuk van Exodus 15 voor. Die een is hierdie een, die Here is my krag en my psalm, en die ander lied is ook die lied van Moses en die lied van die lam. So kom ons volg in ons Bybels daarso. Dit staan in die Bybel, ek wil julle dit sien. Ja, so ek wil net sê, die Here net te loof vir hierdie wonderlike goed wat hy gedoen het. Ons kan nie by dit verbygaan nie. Goed. As ons kyk na die boek Openbaring, so dit is nou, ons het nou so bietjie, gaan ons nou afstap van Exodus af, maar ek gaan die hele tyd die vergelykings deurtrek. Dan sien ons die boek bestaan uit die 7 gemeentes, en dan die troon van God. Daai Openbaring 4 is my seker een van die mooiste dele in die Bybel. As ek die dag vergeet hoe groot is God, dan gaan lees ek Openbaring 4. Dan besef ek net weer, ek hoef oor niks te vrees nie. Ons hoef nie te dink, ons is net 'n muurtjie op hierdie aarde nie, want ons het 'n God wat absoluut groot is. En dan is daar die 7 seels, dit is in Openbaring 5 tot 7. Dan is daar die 7 trompette, wat die basyne is, Openbaring 8 tot 9. En dan gaan ons na die
Ok, wat ek eers sien. Dan is daar Openbaring 10, word daar geskryf oor die boekrol. 11 is die 2 getuienisse, 12 is die vrou en die draak, 13 die dier uit die see, en dan 14 is die lam, die engele en die groot oes. En dan fokus ek weer op die 7 engele met die 7 skale in hulle hande en die laaste 7 plae. Dit is in Openbaring 15 en 16. En na dit is dit die val van Babylon, die oorwinning, Satan word gebind in die groot oordeel, die nuwe hemel en die nuwe aarde en dan die beloftes. So dis net so 'n neutedop waar uit Openbaring bestaan. Maar vandag gaan ek ons nie kyk na die 7 en Satan word gebind in die groot oordeel, die nuwe hemel en die nuwe aarde en dan die beloftes. So dis net so 'n neutedop waar uit Openbaring bestaan. Maar vandag gaan ek ons nie kyk na die 7 gemeentes nie. Ons gaan fokus op die 7 seels, die 7 trompette wat dan op die basyne is en die 7 skale, want dis in hierdie 3 dele waarin die plaag voorkom. En ja, soos ek gesê het, ons gaan nie die 7 gemeentes doen. Watter plaag kom eers, want in Exodus het ons het weet presies, dis plaag 1, plaag 2, plaag 3, maar in Openbaring is dit verskriklik te mekaar. Dit is, dan sien jy die en dan sien jy daai, en dan weet jy nie, gaan die paras eerste kom, gaan die haal, jy weet, partykeer is die haal hier, en dan is daar bietjie duisternis, en dan is daar bietjie dood, en so is dit vir my verskriklik te mekaar gewees, en ek het gewonder, jy weet, wat gaan vir ons die eerste tekens wees, dat ons nou aan die einde is, of hoe moet ons dit interpreteer? Want ons moet weet waarna om te kyk, nee. Dan sal ons sien, ons kry 6 seels, en uit die 7de een uit vloei die 7 basyne. En as die 7 basyne se goed klaar is, uit die 7de basyn vloei die 7 skale. So, hulle het elkeen, een staan nie los van die ander een nie. As die een lot klaar is, dan begin die volgende lot, en dan begin die volgende lot. Goed. Sonnet, sal jy vir ons lees? Ek wil net eers vra. Wie is waardig om die boek oop te maak en sy seels te breek? En as ek hierdie stuk lees, wil ek huil. Lees vir ons Openbaring 5 vers 1 tot 5 en dan net vers 12 daarna. So dit sê net vir my, Jesus staan nie los van hierdie openbaring nie. Alhoewel dit God se openbaring is van sy judgment aan die einde. Jesus is nie los hiervan nie. Hy is daar teenwoordig. Goed, so die eerste deel waarvan ons nou gaan kyk, want ons gaan kyk, sal eers sien wat in die eerste sirkel was, is die 7 seels, dit praat van die 4 perde, dan die siele van die mense wat uitroep, dan van die sterre en die maan en die aardbewings en dan die stilte in die hemel. Goed, die eerste 4 seels is die 4 perde, nee. Nou hierdie 4 perde, skies dit het niks met die pla uit te doen nie, maar ongelukkig sluit dit daarby aan, ek kan dit nie losmaak van mekaar nie. Die wit perd is die antichrist, want hy lyk soos Jesus Christus, hy lyk soos Yeshua, maar hy is nie Yeshua nie. Die rooi perd is die oorlog, die swart perd is hongersnood, want die rooi is natuurlik dui op die bloed. Die swart perd is hongersnood, want mense gaan dood daarvan. Die vol perd is die misleiding, wat ook doodbring. Met ander woorde, hierdie goed is net daar om ons voor te berei. Wat gaan gebeur? Die 5de seel is die groot verdrukking. So dit is vervolging van Christene, dit het ook in Exodus 6 plaasgevind, waar die volk vir God gaan huil het en hy het gesê, ons word onderdruk, en dit kom ook hier in Openbaring 12 voor, nee.
waar die Christene deur die verdrukking gaan. Ekskuus, ek kon net hê ons moet daar, ja, is reg. Dan, by die 6de seël, daar kry ons weer eens in Openbaring 6 van die son wat 1/3 van die son wat sy lig verloor het. Julle dit raak gelees. 1/3. En in Exodus 10 is daar ook heeltemal duisternis. So wat maak dit nou saak? Wat ons kyk. En dan in Openbaring 7 vers 3 het God vir die engele gesê: moenie die aarde of die see of die bome beskadig voordat ons die diensknegte van onse God op hulle voorhoofde verseël het nie. Net soos wat Yahweh Elohim die volk beskerm, gaan hy ons beskerm. So, al hoor ons al hierdie gruisame goed, hoef ons nooit bekommerd te wees nie. Al hoor ons van al die goed pla wat gaan plaasvind, al die haal en al daai goed, hoef ons nooit bekommerd te wees, want Yahweh gaan ons beskerm. Hy gaan vir ons die seël op ons voorkop sit. En dan voordat ons nou na die volgende gedeelte toe gaan, was daar al 4 stilte in die hemel. So, ek wil hê iemand, Greta, lees jy vir ons Openbaring 8 vers 1, vers 2 ook. Okay, so onthou julle, ek nog sê eerst is die 7 seels, en dan uit die 7de seël uitkom die 7 bassyne. So, ons het nou klaar gesien, daar was duisternis, ons het klaar gesien, daar was, wat het ons nog gesien? Kom ons kyk gaan na die. Goed. Die 7de seël is, het ons gesien, is die voorbereiding, om die mense voor te berei. Hier gaan nou iets gebeur. Maak julle gereed. En net soos Farao sy hart verhard het, gaan mense hulle harte verhard. Met ander woorde, daar was 'n waarskuwing gewees vir die Israeliete. Net soos wat daar 'n waarskuwing gaan wees in die eindtyd vir die mense. Kom, kry julle self reg. Dis nie vir dit wat God hierdie tekens en goed te stuur nie, want die tyd is naby. Hy sê dit in elk geval. Baie keer in die Bybel sê hy, die tyd is naby. Marie, ek dink jy moet vir ons die hele Openbaring 8 lees asseblief. Die derde, nie van die derde, goed. So nou lyk dit, ons is nou eers by Openbaring 8, en dit lyk asof al hierdie planne klaar gebeur het. Nou wat nou? Is die boek Openbaring deur mekaar, of wat gaan met hierdie boek aan? 1/3 van die mense het gesterf, 1/3 van die hemelliggame het hulle lig verloor, en so sien ons net 1/3. Ons sien dan 1/3, weer die 3de in die trompette, en dan sien ons weer 1/3 in die laaste 7 plaag. So, elke keer word hierdie goed herhaal, maar dit word net erger, en erger, en erger, met meer intensiteit. Goed, Openbaring 7 vers 3 sê vir ons daar, God het vir die engel gesê, moenie die bome beskadig nie, nee, voordat die diensknegte van God die merk op hulle voorhoof het. En daar was 'n groot menigte, baie mense fokus nou op hierdie 144.000, maar dan sê hy daar was 'n groot menigte wat niemand kon tel nie. So, mense raak baie keer bekommerd en dink, ek is die een van die 144.000 nie. Dit maak nie saak nie, daar was 'n groot menigte wat gestaan het voor die troon van die Lam. Nee. Het jy 'n Bybel hier, Marie, op die Afrikaans? Ja, hy sê daar, dis mense wat deur die verdrukking gekom het. So, daar het ons nou al deur die verdrukking ook gekom. Maar ons is nou eers by hoofstuk 8. Nee, goed. Sou dit dan gewees het, hoekom die mense praat van pre-tribulation?
pre-trib. Pre staan vir pre beteken voor, en trib is tribulation, dit is die eerste deel. Mid-trib, die tweede deel, en post-trib, die derde deel. So, dit beteken, ek ervaar, in die eerste deel van die tribulation gaan daar hierdie pla wees. Dan, in die tweede deel van die pla bietjie erger wees, om die mense te probeer oortuig. En dan in die derde deel, gaan dit baie erg wees. So kyk God se genade. Hy gee vir almal genade. Hy waarsku ons om reg te maak. En dit is hoekom die boek eers kry ons die 7 die 7 seels, dan die 7 bassyne en dan die 7 skale. Nee, en dit is daai pre-trib, mid-trib en post-trib. So dit is wat vir my oopgegaan het. En nou kan 'n mens begin verstaan, hoekom word hierdie plaas so herhaal en herhaal en herhaal. Ek wil hê almal moet in hulle Bybel lees, Openbaring 9 vers 12. Ek gaan dit hardop lees. Die een weg het verbygegaan, hierna kom daar nog 2 weer. Nooit geweet wat het julle. Verstaan julle? So, dit is vir my om te weet, daar's 'n waarskuwingstyd. Daar sal hierdie goed gebeur. En daar is alreeds 'n wolk getuies wat klaar deur dood of wat ook al daar bo staan. Almal, nou kan ek myself sien hoe staan, ek sê nou ons, maar almal wat bo is en 'n verwagting, want hulle weet wat gaan gebeur, né? Hulle weet. Kom ons kyk julle, kom ons kyk. Miskien gaan hierdie ouens nou wakker word. Kom ons kyk, God gaan die volgende ding stuur. Kan julle dink hoe was dit in die hemel in die tyd van Egipte? Net die engele het seker op daar gesing en gesê, julle, kyk net of hierdie farao nie wil draai nie. Selfs Jannes en Jambres het gedraai. Hulle is saam met die volk uit in die woestyn en hulle was die 2 towenaars. So selfs daai mense kan draai. En dis wat ek dink wat hier gaan gebeur. God gaan hierdie pla bring en hy gaan waarsku. En hy gaan waarsku. Dis interessant. Die eerste derde van die pla van Israel het die volk getref. Nee. En hier kom die eerste derde, die gelowiges moet op daardeur gaan. Is dit nie amazing? Nee, daai parallel. Goed. Betty, weet, sien julle daar waar ons gepraat het van die perde, die antichrist, nee, hy sê, hy sal kom, op die regte tyd sal hy kom, maar moenie mislei word nie. Moenie dink dit is die Christus nie. Goed, Openbaring sê vir ons, dan word die 7de seël oopgemaak. En dan in hierdie 7de seël is die 7 bassyne, die 7 engele met hulle 7 bassyne. En dan is daar al 4 stilte in die hemel. Ek ervaar net, Vader sê, julle, kom ons word stil, kom ons bid, kom ons tree in vir hierdie mense wat nog nie gedraai het nie. Kom ons maak net bietjie almal se koppe stil. As it is in heaven, so will it be on earth. Kom ons gee stilte vir die mense, dat hulle net kan besin. Met ander woorde, dan is die pre-tribulation verby. Die waarskuwings is verby. Die eerste mense wat geluister het, het hulle kans gehad, hulle het geluister. Nou gaan ons na die mid-trib toe. Ons is nou in die middel van tribulation. Ons het nou klaar die merk van God op ons voorkop, want hy het mos daar gesê, ek het maar net gelees. Hulle mag nie die bome verbrand, daai goed, voordat die merk nie op die kop is nie. So na die pre-trib is die merk klaar op die kop. Nee. En nou gaan ons sien wat gaan nog alles, die volgende derde, wat gaan dan als vernietig word. Nou soos by die tweede stel van pla. Okay, Greta, het jy Afrikaans Bybel?
Lees vir ons Openbaring 8 vers 6 asseblief. Kyk, ons het dit net oplees, maar lees dit nie goed. Kom ons kyk wat kom nou daar uit. Ons is nou in die middel van die tribulation tydperk. Nou, die eerste trompet, daar het haal en vuur en 'n derde van die bome gebrand. So dis hoekom daar elke keer net 'n derde gebeur het. Want dit was in 3 dele, die eindtyd is in 3 dele ingedeel. Die tweede trompet, die berge brand en iets gaan in die see val, wat die water word weer eens beïnvloed. Die skepe gaan vernietig word. Die derde trompet, weer die water wat bitter gemaak gaan word. So die water word weer daar beïnvloed. Die vierde trompet. Die son en die maan en die sterre word met 'n derde verdoof. Nee, in Exodus is dit die duisternis, maar aan die eindtyd is dit net 'n derde. So dit is so asof die battery word al hoe papper en die liggie word al hoe flouer, nee. Dan die vyfde trompet, die ster val uit die hemel en hy maak die abyss oop. In ander woorde, hy maak daai put oop. En rook abnormale sprinkane, mense pynig, wat nie die seël van God hou voorkom het. So daar sien ons, daar moet die seël al klaar daar wees. En dan kom die sprinkane uit. Ronel, lees vir ons daar, so Openbaring 9 vers 1 tot 12. Eerste wee is verby. Kyk, daar kom nog 2 na. Sien julle hierso? Daar sê hulle weer, die eerste wee het verbygegaan. So, daar kom nog 'n volgende ene. Daar nog 'n volgende 2. So met ander woorde, ons is nou daar. Goed, Corrie, lees vir ons daai Openbaring 9 vers 13 tot 21 asseblief, want ons gaan nou na die 6de trompet toe. So 'n derde van die mense gaan nou sterf. Sien julle, so God gee nog 'n kans, nee, die God se genade is dan geweldig groot. En hierdie mense wil nie draai nie, hulle wil nie draai nie. So die eerste 6 trompette, hulle gaan 'n geweldige invloed op die aarde hê. Die aarde gaan verwoes word. Hy gaan alreeds sleg lyk. Die water gaan besmet wees. Jy gaan sukkel om ordentlike water te kry. Maar kyk hoe goed is Vader. Nee, hy sê dit vir ons. So ons weet, ons moet voorberei. Ons kan nie vir ons dom hou en sê, ons het nie geweet nie. God sê dit hier vir ons. Goed, Openbaring 11 vers 14, wil ek net hê, almal moet dit lees. Die tweede weg het verbygegaan en nou kom die derde een. Sien julle? So dit is nou die laaste deel van hierdie pla wat gaan plaasvind. So ons gaan nou na post-tribulation toe. Ons kan ons dan sê, die gelowiges is nou weg. Die wat die merk het, is nou weg. Die wat op die aarde nou agterbly is, die wat nie wil luister. En as ons dan nog hier is met in hierdie tyd, ons is beskerm, want hy het daar gesê, julle mag nie aan die mense raak wat die merk van God voor hulle kop het. So net om te sê, moenie in vrees ingaan nie. Dis niks om oor te worry nie. Ons sal wel uitdagings hê, maar niks gaan met ons gebeur nie. As ons doodgaan, dan gaan ons in elk geval hemel toe. Want dit is eintlik 'n win situation. Nou. Goed, wil jy iets sê, Jan? Ek gaan nou oor dit praat. Ja, dit is baie interessant dat jy dit vra, ja. Goed, dan die 7, dan gaan ons van die 7, nou gaan ons na die laaste bassein toe, en in die laaste bassein gaan ons na die engele toe wat die skale gaan uitgooi, nee. So met die laaste bassein, dan begin ons by die post-tribulation fase. En dan kom die finale wraak van God toe, en die finale oordeel. Goed, dan voordat ons dan by die post-tribulation kom, die laaste deel. En dis hoekom ek dink hulle dit noem post-tribulation. Want tribulation, post beteken na. So dan het die gelowiges klaar deur die verdrukkingstyd gegaan. So post-tribulation is dan die wraak van God.
So dit is eintlik nie tribulation nie, dis post, dis na. Dis na die wraak, na die beproewinge kom die wraak van God met al sy pla. Maar dan is daar 'n paar dinge wat gaan gebeur en ek gaan nie op dit ingaan nie, julle kan dit gaan lees, dit is ongelooflik intens en dit is vir my so mooi, want daai deel is eintlik die deel van Yeshua. Dis die vrou in die draak, dis die dier wat uit die see uitkom, dis die lam en sy vrygekooptes op die berg, die engele verkondig die oorlog van God aan. En dan die graanoes en die wynoes. En dan, Anita, lees vir ons asseblief, weet jy. So ek dink daar wil God net weer vir ons sê. Die hemel het oopgegaan en daar staan die verbondsark, nee. Openbaring 14 vers 1 sê, kyk die lam staan op die berg. En in Handelinge 1 staan, soos julle hom gesien weggaan het, so gaan julle hom sien terugkom. Ons almal, ek het hierdie stuk misgelees. Ek het altyd gedink as Jesus terugkom, gaan hy kom met hierdie perd en almal gaan hom net sien, maar daar staan, hy gaan eers daar waar julle hom gesien weggaan het, gaan hy terugkom. En hoekom gaan hy dit doen? Want hy gaan daar staan as 'n oorwinnaar om net weer vir Satan te herinner. Jy wou my aan die kruis laat sterf. En hier het ek hemel toe gegaan en hier kom ek weer terug. Ek wys vir julle dit. Ek is terug. Ek het nie verdwyn nie. So, en Openbaring 14 vers 14 sê, daar was 'n wit wolk en een soos die mense sien met 'n kroon op sy kop. En hy wat op die wolk sit, het sy sekel oor die aarde laat gaan. So, dis net daai ding om te weet, hy gaan op die berg eerste verskyn. Daar waar hy gegaan het, daar gaan hy terugkom. Voordat hy terugkom in sy finale oorwinning. Goed. Voordat die laaste skale van die grimmigheid uitgegooi word, het hulle gesing. Kom ons kyk daar, Openbaring 15 vers 3. And they sang the song of Moses, die lied van die lam en die lied van Yeshua net. Hulle die lied van Moses gesing en die lied van die lam. So, kom ons kyk gou daarna. Mooi nie. Goed. Wie kan nou lees? John, wil jy vir ons lees 2 Tessalonisense 2 vers 8. Sien julle, op hierdie stadium nie, stuur God die krag van die dwaling. Want dan wil mense nie meer luister nie. Dan is genade tyd verby. En dan begin hierdie 7 engele met hulle 7 skale, met die laaste 7 plaag, gaan dit dan op die aarde uitgooi. En dan slegs die mense wat die merk van die dier op hulle hoof het. Anita, jy kan vir ons al Openbaring 14 vers 9 lees. Want hulle sê, hierdie deel gaan die mense wat die merk van die dier het, sal hier deurgaan. Nee, sies. Goed, en ek wil dan sê, en ek dink nie ek sal verkeerd wees as ek sê nie, dan is ons weg. Dan is ons nie meer hier. Dan is ons by die tweede tribulation verby, en dan is ons weg. Goed, as ons dan kyk na die laaste 7 plaag, dan sien ons weer eens die swere aan die mense, die see wat weer, die laaste derde van die see wat vol bloed word, daar gaan voedseltekort wees, want die see is die visse nie, die riviere, die fonteine, wat vol bloed word, wat ons water gee, so daar gaan watertekort wees. Die son gaan so warm word, dit gaan mense verskroei en daar gaan duisternis wees. En dan, daar kom ons by jou vraag uit, Jan. Die Efraat gaan opdroog. En die woord sê dit daar, om 'n pad te maak vir die oorlog.
Armageddon. Armageddon staan vir Megiddo. Dis vandag in Israel is dit Haifa. So, as ons kyk daar, ek het 'n kaart daarso. Kyk hieronder is Gaza, nee, ek het so 'n kring daar, daar's Megiddo. Dis daar by Palestina, dis nie ver van, dis daar by Israel. So dit is gaan waar die Efraat is al klaar opgedroog. So, verstaan julle, alles is besig om in plek te kom. En met al hierdie pla en waarskuwings en voorbereidingsgoed waardeur ons gaan, is die tyd baie naby. En dit is nie my boodskap vandag nie, maar wat ek wil sê is, kyk het God die pla in die ou tyd gebruik om die mense uit te lei na die beloofde land. Net soos wat hy ons nou die pla en die goed gaan gebruik om ons voor te berei en uit te lei na sy beloofde land. Goed. Dan kom ons by die herhaling van die paddas. Nee, Openbaring 16 vers 13 wat sê, en daai wat ons nou net gelees het, waar hy die misleiding stuur. God stuur daai misleiding. Dis nie Satan nie. Daai kom nie van Satan, daai kom van God, want genade tyd is nou verby. So hy stuur daai, en ek het uit die bek van die draak is Satan, en uit die bek van die dier, dis die bose wêreldmagte, en uit die bek van die valse profeet, die antichrist, 3 onrein geeste gestuur. En dit is misleiding. Goed. En dit is die geeste van die duiwels wat die tekens doen, wat vals wonderwerke doen. So dan gaan hulle daai ding sê van, hier is God, maar, want hierdie ou doen dit, en daar is God, hier is Jesus, want hy doen dat. Dit is nie waar nie. Dit is misleiding. Ons moet nie mislei word nie. En dan sê hy daarso, dit is verby. Eddie, sal jy vir ons daarso lees? Openbaring 16, vers 17 tot 21. In die begin gesê, die intensiteit het groter geword, nee. Die eerste deel was 'n bietjie erg, tweede deel erger, en nou kry ons hier die uiterste deel van God se wraak. Goed, en dan kom ons by Openbaring 19, Wessel, sal jy vir ons lees Openbaring 19 vers 11 tot 16 asseblief. Te weet, ons het iets om na uit te sien. Ons is aan die kant van hierdie entiteit, hierdie awesome, ek kan dit nie eers beskryf nie. En goed. Nikkie, sal jy vir ons Exodus 11 vers 4 tot 7 net weer lees? Exodus tot 21. Goed, amen, daar praat hy weer eens van die pla wat hy gaan bring oor ons, nee, van die wat van die boek wegneem en die boek byvoeg. Dan sê ons die oorwinning is klaar behaal vir die wat Shema. Die wat hoor en doen. Julle ons hoef nie te vrees, die oorwinning is klaar behaal vir ons. So, en dankie. Amen.